Goeiemôre aan almal wat vanoggend saam luister. Dit is vandag Vrydag en is ook die laaste dag wat ons besig is met die tema van disippelskap voor Sondag se preek. Vanoggend lees ek vir ons uit Matteus 28 vers 19 tot 20. Gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Here en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En onthou, ek is by julle al die dae tot die volëinding van die wêreld. Aan die einde van ons week se oordeenking oor disippelskap, staan ons vandag by Jesus se laaste opdrag aan sy disippels, wat eintlik ook maar 'n begin van iets is. Gaan, sê hy, maak disippels, leer hulle, doop hulle. Dit is 'n beweging na buite. En hierdie laaste opdrag is nie passief nie. Dit is aktief en vra iets van ons. Dit is belangrik om raak te sien, hierdie is nie net 'n opdrag vir predikante of sendelinge nie, maar dit is die roeping van elke gelowige wat hom volg. Ons is nie net volgelinge van Jesus nie, maar ons is ook draers van die goeie nuus. Ons woorde en dade dra die getuienis van Jesus se liefde en sy genade in die wêreld. Dit beteken elke verhouding, elke gesprek, elke daad van liefde is 'n geleentheid om disippelskap te leef en om Jesus se naam te vereer en te deel met ander. Die belofte aan die einde van hierdie teksvers is kosbaar. Jesus sê, ek is by julle tot aan die einde van die wêreld. Dis belangrik om te weet, ons is nooit alleen nie. As disippels van die Here loop hy saam met ons hierdie pad. In 'n wêreld vol chaos en geraas is getuie wees soms eenvoudig. Dis 'n lewe wat wys wat jy glo, 'n keuse om lief te hê, selfs al is dit moeilik, 'n woord van hoop, 'n daad van genade of partykeer net 'n uitnodiging tot 'n verhouding met Jesus. Vra vandag vir God dat hy jou moet help om 'n disipel te wees, wie deur die Gees gelei kan word, wie kan getuig oor hom en wie sy hande en voete kan wees hier op aarde. Kom ons bid saam. Here Jesus, ek hoor u opdrag, gaan en maak disippels. Ek bely dat ek soms huiwerig en onseker is. Maar u belofte dat u saam met my is, gee my moed. Gee my die woorde, lei my in my lewe en leer my van u liefde, sodat ek 'n disipel van u kan wees. Here, gee my 'n hart vir ander en help my om die mense om my lief te kan hê, net soos u my liefhet. Maak my 'n getuie van u genade en liefde en help my om in u voetspore te volg. Amen.